Vrijdag 3. Vandaag lees ons uit 1 Johannes 4 vers 4. My kinders, julle is deel van die familie van God en behoort aan hom. Daarom staan julle heeltyd aan die wenkant teen hierdie vals profete. Die rede is eenvoudig dit. God wat aan julle kant is, is baie groter en sterker as die een wat aan die kant van die wêreld staan. Is dit nie lekker om te weet dat ons deel is van God se familie nie? En dat ons heeltyd aan die wenkant kan staan teen die vals profete nie? Want God is die hele tijd aan ons kant. Die valse profete in hierdie wêreld kan dinge wees soos 'n naaktoneel in 'n fliek, of die vuil WhatsApp boodskapie wat jy nie na medegelowiges wil uitstuur nie. Ons almal trap soms in hierdie struik. Ek haal aan uit 1 Johannes 4 vers 5. Hierdie valse profete behoort aan hierdie wêreld. Dit is waarom alles wat hulle sê so wêrelds is en die wêreld so graag na hulle luister. Hierdie valse profete is deel van ons daaglikse bestaan. Ons moet beraad wees en uitkyk vir hulle. Ons moet met ons wapenrusting na hierdie oorlog toe kom. Want ons stryd is nie teen vlees en bloed nie, maar teen die bose magte. Maar God wat aan ons kant staan, is groter en sterker as die een wat aan die wêreld se kant staan. So Here, dankie dat ons weet, U is elke dag aan ons kant. En ons kan hierdie oorlog aanpak met U aan ons sy. Amen.